Christian Kritzinger was die 2009 huisgenoot Tempo liedjie-skrywer van die jaar. Christian, hoe skryf mens 'n trefferliedjie? As julle reg maak vir die huisgenoot Tempo liedjie-skryf competition, moet julle 'n paar goeders net in gedagte hou. Die heel eerste ding wat julle moet onthou is, is moeilik om 'n treffer te skryf sonder 'n instrument. Die heel eerste ding is, as jy nie kan instrument speel nie, kryf jy 'n instrument. Al is dit so cheap Casio keyboard, ek wil maar koop nou die dag, R1500, verander jou lewe heeltemal. Die tweede ding wat ek julle wil sê is, het thema. As ons 'n liedjie skryf, dan kan ons nie net random goeders met mekaar gooi nie. Ons moet regtig gaan kies op 'n thema. Die derde ding wat ek wil sê is, bou jou song met 'n begin, 'n middel en 'n einde. Soos 'n story wat jy sou skryf. Ons kan nie goeders wat met mekaar val nie. Ek het 'n meisie ontmoet, ek het vreeslik baie van haar gehou, ek wou baie graag met haar trou. Die belangrikste ding van 'n liedjie is 'n hoekline. Moenie dink, 'n hoekline is iets wat maklik in jou kop vaszit. As jy iets luister, soos net een oomblik was, net een oomblik, ja net een oomblik, is jou wat van my bedoel vir nou. Jou stuurman sit jy natuurlijk altyd in jou koor, jou struktuur. Die beste is maar, vers, 2 verse, 3 verse, koor, 'n brug en weer die koor. Verstaan, jy kan besluit hoe jy dit in mekaar wil sit, gaan luister na die liedjies waarvan jy hou en skryf dit volgens dit. Het is belangrik, vooral in kommersiële muziek, dat jou koor hoor as jou vers. Gaan kyk my op Facebook, ek sal 'n paar goeders op my YouTube sit, dit is Christian Raaks at YouTube, en dan sal ek vir julle nog tricks en tricks gee oor liedjies skryf. Maar ek hoop julle kon dit gebruik.